Bijbel, bid elke dag, bid elke dag, bid elke dag. Lees jou Bijbel, bid elke dag en jy sal groei, groei, groei. En jy sal groei, groei, groei. En jy sal groei, groei, groei. Lees jou Bijbel, bid elke dag en jy sal groei, groei, groei. Verwaarloos jou Bijbel, vergeet om te bid, vergeet om te bid, vergeet om te bid. Verwaarloos jou Bijbel, vergeet om te bid en jy sal krimp, krimp, krimp. En jy sal krimp, krimp, krimp. En jy sal krimp, krimp. Kosbare en wonderlike naam van ons koning en verlosser, almal 'n voorreg weer eens om in die teenwoordigheid van God te wees, so saam met u vanmôre. En ek wil vir u bemoedig in hierdie tydfase waarin ons is, dat ons dan ook so sal staan en sal bly by die soeke om met die Here te ontmoet. Ek wil graag vir julle 'n gedeelte lees uit Jeremia 29 vanaf vers 10, want so sê die Here, as eers 70 jaar van Babel verby is, sal ek op julle ag gee en aan julle my goeie woord vervul en julle na hierdie plek toe terugbring. Want ek weet watter gedagtes ek aangaande julle koester, spreek die Here. Gedagtes van vrede en nie van onheil nie, om julle hoopvolle toekoms te gee. Dan sal julle my aanroep en heen gaan en tot my bid en ek sal na julle luister en julle sal my soek en julle sal my vind en as julle na my vra met julle hele hart en ek sal my deur julle laat vind, so spreek die Here. Hy kom in sy woord en hy is pertinent van vanoggend en hy sê spesifiek vir ons, ek en vir my en vir u vanmôre is dat ons moet op ons gemak wees, ons moet in ons omstandighede waarin ons onsself bevind in hierdie huidige tyd, moet ons weet, want die Here sê, hy weet watter gedagtes hy aangaande ons te koester. Hy weet watter gedagtes hy vir ons het, want hy het gedagtes van voorspoed en nie teëspoed teenoor ons nie. Hy wil vandag hê en ons moet verstaan, dit is die woord wat Jeremia vir die ballinge geskryf het, juis in daardie tydfase, toe hulle gesê het, dat hulle die Here soek aangesig, toe sê hy, toe hulle moet die belofte van die Here maak, want die Here het gesê, ek sal jou nooit begewe en ek sal jou nooit verlaat nie, en daarom kom hy, en hy skryf aan hulle, en hy sê vir hulle, vat die Here op hulle belofte, en daarom sê die Here vandag vir jou en vir my, hy sê, vat die Here op sy belofte, die belofte wat hy ons gegee, dat hy ons nooit sal begewe en nooit sal verlaat nie. Daarom kom hy vanmôre en hy sê vir my en jou, hy sê, ek weet watter gedagtes hy gaan met jou koester. Jy sien vanmôre, as ons almal so geneig om hierdie omstandighede waarin ek en jy beweeg, dat ons negatief raak, ons raak opgewonde, ons probleme raak net meer en meer, maar die Here sê, ek weet wat ek vir gedagtes wat ek vir jou koester, en hierdie gedagtes is gedagtes van voorspoed en nie teëspoed nie. En daarom wil hy vanoggend kom en hy wil met ons praat, hy wil ons sê, dat want soos Daniël hierdie belofte gehoor het, en na 70 jaar van die ballingskap, was 70 jaar lang gewees, en miskien het ons 'n tipe van ballingskap vandag, in hierdie wêreld waarin ons besig is, in Suid-Afrika, en ook oor die hele wêreld belewe, is dat 'n tipe van ballingskap, waarin ons vasgevang is, wat jy sien, ons mag nie eens rondbeweeg nie, ons moet by ons huis bly, ons moet seker maak, dat al ons dinge in plek is, want ons moet ons onderwerp aan hulle wat oor ons aangestel is. Jy sien, die Here sê, julle sal my soek en julle sal na my vra met julle hart, en God wil vanmôre 'n boodskap in ons harte los, en hy sê, dis die tyd het aangebreek dat my volk sal terugkeer na die oorspronklike toe, dat die volk sal terugkeer en die knieë sal buig, en daarom kom hy sê, ek sal my belofte vervul, want die Here sê, ek sal jou nooit begewe, en ek sal jou nooit verlaat nie. Daarom kom hy vanoggend en hy sê, keer terug na jou eerste liefde. Ek het dit teen jou, omdat jy jou eerste liefde verlaat het. Die woord van Jeremia word in Babel geskryf, en hy kom in hierdie tyd en hy sê, Dawid hoor die gebed van die Here, of hy hoor die pleidooi van die Here, en hy sê, laat ek hierdie gebed myne maak, laat ek hierdie belofte myne maak, want Christus sê, die Here het gesê, ek sal terugkeer na julle toe, as julle ontmoedig voor my, as julle kom op die punt van julle lewe, waar julle met die Here ontmoet, en julle tot stilstand kom, tot jy kan stil word voor God, en dit is juist in hierdie tyd, broer en suster, liewe toehoorde, dat ons kom vandag, en ons weet vanmôre dat die Here is 'n antwoorder van gebed. Hy het ons nog nooit begewe en nog nooit verlaat, hy het ons nog nooit teleurgestel nie. Hy kom vanmôre en hy sê vir ons,
ons moet kom op die plek waar ons weer neerbuig, ons weer ons knieë buig en die Here kan aanbid in gees en in waarheid. Ja, hy wil hê ons moet hom ontmoet, want hy sal ons gee wat ons vra. Jy sien vanmôre, as jy net vanmôre neerbuig, as jy net vanmôre op jou knieë gaan, hy kom in Romeine 8:28, hy sê alles werk ten goeie mee vir die wat God liefhet. As jy en ek vanmôre sê ons het God lief, moet ons hom vat vanmôre op sy woord, want sy woord sê vanmôre vir jou en vir my, verseker sal hy ons gebede verhoor. Verseker sal hy vir ons gee wat ons hart begeer. Want jy sien, hy kom vanmôre ook en hy wil vir ons 'n boodskap gee, 'n boodskap so eie aan 'n Sondagskool liedjie wat sê, lees jou Bybel en bid elke dag en jy sal groei. Maar laat jou Bybel lees na en hou op om te bid en jy sal krimp. Jy sien, hy kom oor, hy sê, as jy jou Bybel lees en 'n belofte daarin sien wat God vir jou gee, dan sal jy, en jy bring dit voor die Here en jy bid daaroor, sal hy ernstig, en jy is ernstig in jou gebed, sal hy dit aan jou voorsien. Die belofte wat daar staan in Jeremia 29:11, hy sê wat ek weet, wat sy gedagtes ek aan hande julle koester. Jy sien, God koester voorspoed vir jou en vir my vanmôre. Broer en suster, liewe toehoorde, vanmôre moet jy weet, God verkondig vanmôre. Hy wil hê jy moet voorspoedig wees. Hy wil hê jy moet geseën wees. Hy wil hê jy moet vanmôre die woord van God neem en jou eie maak. Hy sê in Filippense 6:4, moet oor niks besorg wees nie, maar maak al julle versoeke aan God bekend, deur te bid, te smeek en om te dank. Jy sien, hy kom vanmôre terug en hy kom vanmôre terug. Hy sê, jy moet kom op die plek waar jy weet vanmôre, dat jy moet ons moet weer begin bid. Ons moet die Here smeek, ons moet hom aanroep en ons moet hom dank. In hierdie tydfase is daar soveel goeders in ons lewens, daar soveel dinge wat plaasvind, daar soveel gebeure rondom ons, dat ons afgelei word, dat God vanmôre vir ons 'n woord en hy sê, kom terug na die begin toe. Kom terug vanmôre na die begin toe, sodat jy kan kom op die plek waar God jou kan aanraak. Sê, ek kan nie meer inforceer vanmôre is nie, dat God is 'n verhoorder van gebed. Ons moet niks moet in ons pad staan om God te aanbid nie. God moet niks, daar moet niks in ons pad staan om aan God bekend te maak ons behoefte nie. Liewe toehoorder, ek wil vanmôre vir jou sê, wees op jou gemak vanmôre, weet vanmôre dat God hoor jou gebed, maar hy soek vanmôre dat jy moet neerbuig, dat jy moet aanraak en jy moet vanmôre kom op jou plek waar jy met die Here ontmoet en jy moet nederig raak. Jy sien, want God weet wat hy vir ons beplan het. Hy wil ons voorspoed gee en nie teëspoed nie. Nie hierdie teëspoed wat jy het en ek vanmôre nie. Nee, hy wil hê jy moet vanmôre voorspoed hê. En al wat hy wil hê is dat ons by ons beplanning binne ons lewens sal wees, dat ons met hom sal ontmoet en dat ons saam met hom sal wees. Jy sien, God span ons in om 'n verskil te maak. Jy sien, dit was die verhoording van Daniël. Die gebed was nie eintlik gewees om die gebed nie, want voor Daniël nog klaar gebid het God al die gebed geantwoord. Voordat hy die gebed behoor, dat Daniël nog kon klaar bid het, hy hierdie gebed geantwoord. En daarom kom hy, maar God se doel is vandag, kind van die Here, is dat Suid-Afrika moet terugkeer na God toe. Hoor vanmôre hierdie woord vanmôre. God sê vanmôre vir my en jou, keer terug na my toe, sodat ek jou kan aanraak. Verontmoedig jou vanmôre en kom voor die aangesig van God en hy sal jou deurdra. Jy sien, hy wil jou hê, hy wil jou seën, hy wil deur sy genade vanmôre, wil hy jou deurdra, hy wil jou die krag gee, sodat jy kan kom op die plek waar jy invloed het op die wêreld rondom jou. Jy sien, want God vervul sy beloftes vanmôre. Hy sê, ek sal jou nooit begewe, ek sal jou nooit verlaat nie. Hy beloof vanmôre herstel, want God beloof, dit wat hy beloof gee hy. Dit beteken vanmôre vir jou en vir my, dat ek en jy moet stil staan. Ons moet begin kom en sê, vergeet van die wêreld, vergeet van die omstandighede. Ons gaan niks aan COVID-19 doen nie. Jy gaan niks vanmôre doen oor die omstandighede nie. Want jy sien, die ene wat gee, die een wat voorsien vanmôre, is die ene wat gaan voorsien aan jou behoefte. Hy is, sy naam is Jesus Christus, en vanmôre moet jy weet, omdat jy weet, die enigste een wat gaan voorsien, is Jesus alleen. Hy het 'n boodskap vir ons vanmôre. Hy sê, Suid-Afrika, keer terug na my toe, kom op julle knieë, buig julle knieë en soek die aangesig van God. Want as julle die aangesig van God sien, sal hy met ons ontmoet en hy sal ons deurdra en hy sal ons krag gee. Want God wil jou seën sodat jy seën
vir die wêreld kan wees, en daarom wil hy jou deurdra vanmôre. Hy wil jou krag gee, hy wil jou opwinding gee, hy wil jou 'n nuwe uitkyk gee in die lewe. Hierdie lewe is nie COVID-19 eindig nie, hy maak nie ons lewe tot einde nie. Die lewe eindig wanneer ons hier uitwoon en by Christus inwoon. Jy sien, God vra vir ons, lees en bid God se woord, maak vandag 'n verskil in hierdie wêreld. Lees die woord van God, bestudeer die woord, want as jy die woord bestudeer, sal jy God se beloftes raak sien, sal jy raak sien wat God in sy woord vir jou wil sê, en dit kan jy ook doen dit te sien, wanneer jy ander stem hoor, wat ons laat ons beïnvloed deur stemmetjies, ons laat ons beïnvloed deur omstandighede, mense wat goed wil sê, nee, verwyder die negativiteit, lees die woord van God, onthou die Sondagskoolversie wat sê, bid, lees jou Bybel en bid elke dag, en jy sal groei. Jy sê, ek en jy moet groei, ons kan net groei wanneer ons hierdie dinge gaan doen. Sien, wanneer ons God se woord lees, sal ons kan onderskei wanneer ons dinge hoor wat nie van God af is nie. Dan weet ons daar's 'n bevestiging, en daarom kom hy sê, bestudeer die woord van God, bestudeer en lees die woord, en bid en smeek hom, en dank hom vir dit wat hy van jou gaan doen. God wil vir ons gee, kind van die Here, ek glo my hele hart. Ek weet nie wanneer God vir jou gaan onderneem nie, maar ek weet een ding beseker vanmôre, hy gaan vir jou onderneem. As jy hom vertrou met jou vol en volle, as jy met jou volle oorgawe vanmôre in jou hart weet dat God sal onderneem, sal hy vir jou onderneem. Jy sien, God gebruik sy woord om in te span, om 'n verskil in die wêreld te maak. Hy wil 'n verskil maak in die wêreld, maar hy wil 'n verskil maak in jou lewe. Hy sê, ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here, voorspoed en nie teëspoed nie. Ek sal vir julle 'n toekoms gee, 'n verwagting. Sien, God stuur ons vanmôre, hy stuur ons daadwerklik in die lewe in, en hy sê, gaan gee lewe aan hulle wat dood is, en jy en ek moet vanmôre ook hierdie lewe ervaar, en weet wat hy weet, en wat hy weet. God sal nooit tot sy belofte teruggaan en sê, ek gee nie van jou wat jy vra nie, want hy sê, hy sal ons nooit vergewe of verlaat nie. Hy sal ons nooit te nimmer as alleen verlaat nie. Hy stuur ons om te gaan lewe. Ek wil afsluit vanmôre met die volgende en sê, wil jy nie verseker God aan sy aangesig soek? Wil jy nie vanmôre kom en op jou knieë gaan en sê, Here, ek het U nodig. Here, U gaan my onderneem. Ek vertrou U ten volle vir 'n oorwinning. Kom ons bid saam. Vader, ons eer U en ons prys U en ons loof U. Baie dankie vir hierdie wonderlike geleentheid. Vra dat U die woord, Here, tot ons harte sal spreek, en dat die krag van die Here sal openbaar word. Ons bid dit in Jesus magtige naam. Amen.